In die context van mode en vrouwenbemachtiging bevorder die gee van die gezag aan een vrouw om hierdie vorm van communicatie te vormen met diepgaande gevoel van autonomie en zelfvertrouwen. Die mag om haar kleredrag te kies, te bepaal hoe sy haarself aanbied en te besluit wanneer om haar kleredrag te maak, gee haar een ongewenaarde platform vir selfuitdrukking en volledige beheer oor haar selfbeeld. Die transformerende kracht van mode is vooral duidelijk in die manier waarop die rechte uitrusting een vrouwse perceptie van haarself heeltemal kan verander. De uitrusting wat goed pas, vlei in lijn is met de vrouwse persoonlijke stijl, kan een onmiddellijke hupstoot aan haar selfbeeld gee. Het is soortgelijk aan die aantrek van een wapenrusting. Die rechte ensemble verander nie net hoe ander haar sien nie, maar vorm ook haar eie selfbeskouwing, wat haar dikwels meer selfverzekerd en voorbereid maak om aan te pak wat die dag ook al mag bring. Ons omhels en werk ten volle daaraan om hierdie transformerende rol van mode te verbeter. Ons doel is om vrouwen te bemachtig om sterk, selfverzekerd en onbeskaamd self te voel deur ons ontwerpe, insluitend groothandel tweedelige uitrustings en gemakkelijke rokke. Elke steek, elke silhouet en elke kleer wordt gekies met die uitsluitlijke doel om elke vrouw op haar allerbeste te laat voel. Een vrouwse kleredragkeuses vir die werkplek dien as die hoeksteen van haar professionele identiteit en communikeer subtiel haar onwrikbare toewyding en buitengewone talente aan haar collega's, ondergeskiktes en meerderes. Hierdie kruising van mode en vrouwenbemachtiging bemachtig vrou om met zelfvertrouwen deur die professionele omgeving te navigeren en laat 'n onuitwisbare merk wat stereotypes uitdaag en 'n kultuur van geslagsgelijkheid en sukses bevorder. Mode kan aangewend worden om conventionele skoonheidsnormen uit te daag en te herdefinieer wat vrouwen dikwijls tot beperkende standaarden beperk. Deur doelbewus diversiteit in liggaamsvorms, groottes, ouderdomme en etniciteite te omarm en te vertoon, kan die modebedrijf maatskaplike persepsies beïnvloed en herdefinieer wat skoonheid beteken. Dit kan een diepgaande verskuiving in maatskaplike houdings katalyseer, wat aanvaarding en respect voor die diverse voorstellings van vrouwens identiteite bevorder. Ons doel is om bij te dra tot een samenleving waar elke vrouw gewaardeer, gerespecteer en bemachtig voel. Hierdie begeerte is die kern van ons bedrywighede en beïnvloed ons inhoudsproces en organisatiekultuur. Ons waardeer die rol van mode in die dryf van sociale verandering vir vrouwen hoog en is daartoe verbind om hierdie kracht te gebruik om een positieve, blijvende impact te maak.